welkom bij nog een deel van terug. Wees lief in elkaar. Ons is baie lief in elkaar. Jippie, baie lief. Oké, nou. Ons doen vandag selfbeheersing. Dit is net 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 om draai wat in elkaar skaaf en spierdeel by. Selfbeheersing is om te dink vir iets doen. Ja. Maak so wat is nie jou wat. So, as ek dink vir dat ek 'n koekie eet, dan kan ek dit eet. En dit is nog steeds selfbeheersing. Nee, dit is dat seker goed gebeur. As ons geduldig raak, ons raak goed, of wil iets doen of sê, dat ons weet, gaan nie raar gewees nie. Dan begin ons stel in pikkewyne. Het die stede in die dorp het hulle hoë mure om hulle gebou. Ek stad. Daar is hulle en daar is mure. Okay, so die mure het hulle beskerm van al die rowers en die mense wat wil soldate inval al die goede. Wag, nee. Dis nie. Okay. Hulle het mure se kos vir. Ons het baie cool vers in die Bybel, né? Dat nou juist daar praat. Okay. Steke 25:28 sê die volgende. 'N stad sonder 'n muur om hom te beskerm, so stad het nie 'n muur nie. Is 'n weerlose mens wat homself beheersing het. Is dit nie belangrik? Is dit nie amazing? So, 'n stad wat nie 'n muur het nie, enige ding kan aanval. 'N kind van die Here wat nie selfbeheersing het nie, is weerlos. Dit is nog maklik foute maak, dinge doen wat ons nie dinge doen en sê wat ons nie wat ons nie wou doen nie. Dinge maak foute, okay.
dinge wat doen en sê wat is wat doen. Okay, so, dit is baie belangrijk. So, onthou daarin van die stad met die meer. Selfbeheersing is daar nie om jou. Dit maak dat jy nie goed seel doen dat ander mense sal seer maak op weg. So, dit is eintlik 'n verskriklike cool fact. Okay, so, wat was dat? Volgende vraag staan in Timotheus. 1 Timotheus, 1 van 7. Goed. So, Tot ziens!